Gemeente, goeiemôre. Ons thema vir vanoggend vir Pinkster is leef dankbaar met oorgawe. En ons teksgedeelte is Lukas 7 van vers 36 tot 50. Ons thema reeks van jaar gaan oor tafelgesprekke met Jesus. Het gaan oor gedeeltes in Lukas en Handelinge waar die Here saam met sy disippels of saam met die Fariseërs eet en waarom het hulle praat oor hulle eie verhouding tot die Here. Ons het in die begin van mekaar ook gesê, as een mens van jaar kyk na die Pinkster, dan gaan het nie oor vir wie is die boodskap eintlik bedoel, het gaan oor jou persoonlik, die Here nooi jou in 'n gesprek tot hom, om deel te hê aan hierdie tafelgesprek wat die Here met jou het. En daarom wil ons julle innooi, en is eintlik 'n geleentheid van selfondersoek, om af te vra, maar wat is dit wat die Gees of die woord van die Here wil kom verander ook in ons lewe. Kom ons sit so en raak ons stil by die Here. Here, dankie dat ons mag weet, daar waar twee of drie in die naam saamkom, U in ons midde is. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Ons teks vir oggend is Jesus aan tafel by Simon die Fariseer. En ons lees uit Lukas 7 hier van vers 36. Voordat ons dit ook saamlees, kom ons sit so en bid ons net saam. Here, ons sê vir U dankie dat U die Here is wat in ons lewe betrokke is, wat met ons bemoeienis maak. Dankie dat ons ook 'n Pinkstertyd mag beleef waar U vir ons persoonlik innooi in 'n gesprek met U. Waar U met ons sommer net kom praat, Here, oor die lewe, oor die koninkryk van U en wat dit vir ons as gelowiges beteken om te leef in afhanklikheid voor U. Mag U vir ons seën en mag U vir ons help en ons kom bid dit deur die inwerking van U Gees. Amen. Ons lees dan hier van vers 36. Een van die Fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. Hy het toe in die huis van die Fariseer ingegaan en aan tafel plek ingeneem. 'N sekere vrou in die dorp wat 'n sondige lewe gelei het, het gehoor dat hy in die Fariseer se huis aan tafel was. Sy bring toe 'n albaste flesie met reukolie en gaan staan agter Jesus by sy voete en huil, sodat haar trane op sy voete begin drip het. Daarna het sy sy voete met haar hare afgedroog, hulle gesoen en met reukolie gesalf. Toe die Fariseer wat hom genooi het dit sien, sê hy by homself, hy, as hy 'n profeet was, sou toch geweet het wie en watter soort vrou dit is, wat aan hom raak en dat sy 'n sondaar is. Maar Jesus spreek hom aan en sê, Simon, ek het iets om vir jou te sê, meneer, sê dit maar, sê hy. Jesus sê toe, twee mans was in die skuld by 'n geldskieter, die een het 500 rand geskuld en die ander 150. Omdat hulle niks gehad het om mee te betaal nie, het hy die skuld vir albei kwytgeskel. Wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Simon antwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwytgeskeld het. Jou antwoord is heeltemal reg, sê Jesus, en hy draai na die vrou om en sê vir Simon, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom en jy, water vir voet het jy my nie gegee nie. Maar sy het met haar trane my voete nat gemaak en met haar hare het sy dit afgedroog. Soen het jy my nie gegee nie, maar sy het, van dat sy hier ingekom, het nie opgehou om my voete te soen nie. My kop het jy nie eens met olie gesalf nie. Sy het my voete met reukolie gesalf. Ek sê vir jou, omdat haar sondes wat baie is vergewe is, daarom bewys sy baie liefde. Maar hy vir wie min vergewe is, bewys min liefde. En Jesus sê vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat saam aan tafel was om mekaar sê, wie is hier die man, dat hy self sondes vergewe? Maar Jesus sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Gemeente, daar is 'n verhaal wat Max Lucado vertel van Rogers Cadenhead. Rogers Cadenhead beskryf homself as 'n domeinversamelaar, dit beteken dis iemand wat verskillende internetdomeine op die internet registreer.
En daar wordt verteld dat toen Paus Johannes Paulus die tweede oorlede is, hy alreeds die domein www.benedictus16.com geregistreer het. Maar voordat die Vatikaan besef het dat hulle hier die domein nodig het, het hy dit alreeds geregistreer en hy het dit toe later oorgegee aan die Romeinse kerk, ach die Roomse kerk. En omdat hy lidmaat is van die Romeinse kerk, was dit ook dat hy dit kosteloos hulle gegee het, omdat lyk my daar baie geld is in die verskillende domeine wat geregistreer word. Maar hy het drie voorwaardes gehad. En die drie van die voorwaardes was die een is dat hy een van die pause hoede wil gehad het, dat hy gratis verblijf in die Vatikaanse hotel wil hê, en ook dat hy volledige vergifnis wil vra, sonder dat hy enige vraag gevra word oor die derde week in maart 1987. Nou wat in die derde week van maart 1987 gebeur het, weet ons nie. Maar wat ons wel aflei is dat Rogers hier die begeerte gehad het dat daar vir hom volkome vergifnis sal wees, sonder dat daar enige vraag oor gevra sal word. No questions asked. Ons verhaal vertel iets van hierdie gebeure. Ons lees dat Jesus aan die tafel is van een fariseer. In daardie tyd was die fariseers baie aangesiene mense, so dit was hoog op die sosiale leer om uitgenooi te word na een van die fariseers toe. En terwyl Jesus aan tafel was, kom daar een anonieme vrou wat gehoor het dat Jesus aan huis is van Simon en sy daag by hierdie huis op. Die afleiding wat ons maak is dat haar verlede nie een goeie verlede was nie en dat die afleiding was dat sy dalk 'n prostituut was. Maar in die verhaal en in die kommentaar wat ons lees, kry mens die idee dat hierdie vrou alreeds vir Jesus ontmoet het en dat sy alreeds gehoor het dat haar sondes vir haar vergewe is. En daarom is haar teenwoordigheid hier aan die huis van Simon eindelijk om erkenning en dankbaarheid te bring teenoor Jesus. Ons lees dat sy agter Jesus gaan staan het, blykbaar het hulle op die grond geëet, en Jesus se voete was na agter toe gedraai gewees, en dat sy agter Jesus gestaan het en dat sy begin huil het, en dat sy letterlik met haar hare, haar trane oor Jesus se voete afgedroog het. Nadat sy haar die Here se voete afgedroog het, lees ons dat sy sy voete gesoen het, en vir die fariseers was dit natuurlik een te veel, dit was vir hulle skandalig, omdat dit iets is wat jy nie sommer net gedoen het nie. En is dit dat hulle dan aanstoot neem, eindelijk deur hierdie gebaar van hierdie vrou. Jesus reageer teenoor Simon deur vir hom 'n gelykenis te vertel, van twee mense wat geld geskuld het, een R500 en een R50. Nou vandag se terme kan ons sê, maar tjo, die verskil is nie baie groot nie, maar dit gaan eintlik oor die ooreenkomste. Want beide van hierdie persone wat vergifnis ontvang het, kon nie betaal vir hulle verskuld nie. En beide van hulle het totale kwytskelding ontvang. En in hierdie gelykenis word die Here dan vra die Here vir Simon die vraag: wie dink hy, wie sal die meeste dankbaarheid betoon? Hy of sy wie se skuld min was, of die een wat die meeste skuld gehad het? En Simon antwoord daarop natuurlik deur te sê, maar die persoon wat die meeste skuld gehad het, sou die meeste dankbaarheid geopenbaar het. En wanneer Jesus dan na Simon verwys na, sien jy hier die vrou, is dit dat hy eindelijk vir Simon wil fokus op haar as persoon, omdat sy hier die vergifnis in Christus ontvang het. Iemand wat 'n sondige lewe gehad het, iemand wat hier die gemeenskap weggestoot was, kom dan en betoon dankbaarheid en eerbied vir die Here vir hier die vergifnis wat sy ontvang het. Daarom kontrasteer die Here hierdie optrede van Simon ook met hierdie vrou. Hy begin eintlik deur te sê, jy het
niks verkeers gedoen als gasheer, maar hierdie vrou het eintlik extra gedoen, meer gedoen as wat hij gedoen het. Daarom sê Jesus vir hom, jy het nie nodig gehad om my voete te was nie, maar sy het my voete gewas met haar trane. Jy het my nie begroet met 'n soen nie wat 'n vredeskus sou wees nie, maar sy hou nie op om my voete te soen nie. Jy het nie eens vir my olie gegee om my kop te salf nie, maar sy het hier die reukolie oor my voete uitgestort. En daarom is het dat die Here die hierdie beeld eindelijk Simon se traagheid openbaar, deur dat alhoewel hy die normale reg gedoen het, hy gesukkel het om homself te verbind aan die Here. Terwyl hierdie vrou haar liefde vir die Here bewys het oorvloediglik, sonder om terug te hou, vrygewig, deur letterlik alles te gee en erkenning te gee vir die vergifnis wat die Here in haar lewe gebring het. Ek dink wat belangrik is, is dat ons in hierdie verhaal iets moet raak sien dat Simon hierdie vrou beoordeel vanuit haar verlede. Dat hy in hierdie vrou eintlik niks goeds raak sien nie. Inteendeel, ons lees dat hy geen goeie woord het vir hierdie vrou nie. Inteendeel word sy telkens herinner aan wie sy was en dat sy nie waardig is om hier aan die voete van Jesus te kan wees nie. En dan is het dat die Here eindelijk vir Simon kom uitwys deur te sê, dat jy nie meer mense vanuit die uiterlijke beoordeel nie, maar juist vanuit die innerlijke en die vergifnis wat hulle in Christus ontvang het. En Simon gaan ten spyte daarvan verder. Simon gaan eindelijk so ver deur te sê, maar enige persoon wat hulle assosieer met hierdie vrou, is eindelijk ook nie waardig genoeg nie. En daarom is het dat hy selfs neersien op Jesus, dat hy nie kan glo dat Jesus bemoeienis maak met hierdie vrou nie, omdat sy dit nie waardig is nie. En so maak Simon seker die grootste fout in sy lewe, deur te dink, dat hierdie vrou vanuit haar verlede nie werd is om te kan deel aan Christus nie. Christus wat kom en kom sê, hy het gekom om te red, hy het gekom om te kom genees, hy het gekom om die sondaar te ontmoet, sodat daar verlossing en redding vir elkeen mag kom. In die tweede plek is het natuurlijk ook so dat die mense ook Jesus verwerp het as gevolg van die feit dat hy saam met fariseers en tollenaars gekuier het. Selfs sy eie disippels verstaan het nie, want hulle het 'n asketiese lewenstyl gehad. Dit beteken dat hulle regtig en baie eenvoud geleef het. En dan lees ons hoe Jesus op 'n paar geleenthede saam met mense kuier aan tafel. En dat hy eintlik vir hulle kom sê, maar dit is deel van sy bediening, dit is sy manier hoe hy na mense uitreik, maar dat hulle dit nie verstaan nie. Selfs die buitemense verwerp hom en sê, maar hy is 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars. In die derde plek sien ons dat Simon die kans van sy lewe mis, omdat hy Jesus nie raak sien nie. Hierdie vrou reageer op Jesus se liefde, en sy gee oorvloediglik terug aan dit wat die Here vir haar gegee het. En vanuit die verlossing wat sy ontvang het, is dit dat sy haar tyd en haar geld en eintlik haar lewe kom gee as 'n geskenk ook teenoor die Here. Hierdie verhaal vertel vir ons in die eerste plek dat ons soos hierdie vrou sal wees. Dit beteken dat ons lewe as 'n reukolie aan die Here sal offer. Dat ons onsself aan God sal gee, ons tyd, ons geld, ons gawes, dat alles is eintlik 'n stuk genade geskenk, ook terug aan dit wat ons van God ontvang het. Aan die ander kant word ons ook opgeroep om soos God te wees, wat mense opsoek, wat ook tyd het vir hierdie vrou, tyd het ook vir Simon as fariseer, wat nie insig het nie, wat nie verstaan, dit wat die Here deur hierdie verhaal vir ons vertel nie. Gemeente, die Here wil vanavond vir my en vir jou innooi in hierdie tafelgemeenskap.
met die vraag, leef jy dankbaar teenoor God? Leef jy oorvloediglik dankbaar vir dit wat jy in Christus ontvang het? Want hierdie vrou wat 'n sondige lewe gelei het, wat hier die Here vrygespreek is, kom en sy kom betoon eerbied en dankbaarheid teenoor die Here. Deurdat sy huil op die voete van Jesus, dat sy sy voete salf en soen, om daardoor erkenning te gee vir hierdie verlossing wat sy in Christus ontvang het. Hoe lyk die dankbaarheid in jou lewe teenoor God, vir dit wat jy van hom ontvang het? Kom ons bid saam. Here, ons word vanoggend uitgedaag om na te dink oor die redding wat U vir ons gebring het. En Here, ons wil bid dat U vir ons sal help, dat ons nie mense vanuit die uiterlike sal beoordeel nie, maar dat ons glo dat daar vergifnis is, verlossing is, redding is vir elkeen van ons. En daarom vra ons ook, Here, dat ons wat hierdie redding in U ontvang het, help vir ons om met dankbaarheid teenoor U te leef, elke dag van ons lewe. Amen. Gemeente, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.